Die Evangelie van Lukas hoofstuk 19, verse 41 tot 42 lees soos volg. Toe hy nog nader kom en die stad voor hom sien, het hy daaroor gehuil en gesê: As jy vandag tog wou insien wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor. Welkom by Geloofspad. Jesus, te midde van sy triomfantelike intog in Jerusalem, huil oor die stad. Sy hart breek vir 'n volk wat blind is vir die vrede wat hy bied. Omring deur skares wat sy koms vier, weet hy die verwerping wat hy binnekort sal trotseer. Die mense roep: Vrede in die hemel en heerlikheid in die hoogste hemele, maar hulle erken nie die ware vrede wat voor hulle staan nie. Jesus verlang daarna dat hulle moet verstaan dat blywende vrede nie gevind word in eksterne vieringe of in wêreldse triomf nie. Dit kom slegs deur versoening met God, deur hom. In hierdie oomblik is Jesus se hart seer diep. Hy sien wat hulle nie kan nie. Die komende vernietiging van Jerusalem, 'n stad wat die boodskap van vrede en redding sal verwerp. Tog is sy hart seer nie net vir die stad se lot nie, dit is vir die harte van almal wat die vrede wat hy bied ignoreer. As jy, selfs jy, net op hierdie dag geweet het wat vir jou vrede sou bring het. Maar hierdie vrede, soos die apostel Paulus later skryf in Filippense, gaan alle verstand te bowe. Dit is 'n vrede wat nie gebaseer is op die afwesigheid van moeilikheid nie, maar die teenwoordigheid van God. Baie soek vrede in vlugtige dinge. Rykdom, sukses, verhoudings. Maar die vrede wat Jesus bied is ewig en veilig. Dit is die vrede wat kom wanneer ons op hom vertrou, wanneer ons sy genade en vergifnis aanvaar. Wat sien Jesus vandag in jou lewe? Soek jy vrede op plekke waar jy net meer wil hê? Of rus jy in die blywende vrede wat kom deur 'n verhouding met hom? Jesus huil oor die wat van hom af wegdraai. Laat ons nie tussen hulle wees nie. Kom ons soek die vrede wat net hy kan gee vandag en elke dag. Kom ons bid. Here Jesus, dankie vir die vrede wat U ons bied. Ons bely dat ons dikwels vrede soek op die verkeerde plekke en dink dat tydelike gemak blywende rus sal bring. Maak ons oë oop vir die ware vrede wat in U gevind word en help ons om op U genade te vertrou. Ons vra vir die vrede wat alle verstand te bowe gaan om ons harte en gedagtes te vul. Mag ons in U teenwoordigheid rus met die wete dat U altyd by ons is. In U naam bid ons. Amen.